Hierdie program word met trots geborg deur Supercast. Hallo. Welkom by Vaskap. Kinders, neem die kos in julle mond, praat soos ek. Die goeie maniere nie. Sing nog steeds hier by die Sandspruit. As julle kan onthou laas week, oeh, is jy beter vis. Het ons lekker karpies gevang. Ons het gesê, ons gaan bykie hengel vir die babers. En nou een babersstrop maak, sommer vir julle wys. Hoe maak ons die babersstrop? En hoopelik vang ons een lekker dik baber in die program. Die weer is bezig om op te steek. Ons gee nie om nie, want het is baie droog hierso. Ons wil graag hier het met reen. Naar die boere kamelies plant, dat ons kan Supercast maak af. Laas week een klomp vis gevang met aardtoekie en banjo. Ek het aardtoekie pitte in my viskas. Oh, dit is een beter vis. Gewoonlik vang ons die groter karpe met dit. Besluit om het om my pitte aan te sit, bietjie dieper te gooi. Hy het daarop langer gelê. Dit is nou precies wat ek wil gevang. Definitief beter plas is. Ja, Gilbert, waar is jy nou, ou maat? Jezus. Hier kan ons al amper met die boilie vang. Ek hengel nog steeds met die Beastmaster. Lekke sachte punt. Nou gaat hier die vis my rondtrek. Soms skip het toe hier rustig hier voor was. Sikkel om een mariekie of twee te vang vir die baber. Maar ons gaan definitief aan nou probeer. Ons het een klein geel visie gevang, maar ons kan nie sy kop vat nie. So, ons eerbied maar die wet, dan sal het nie doen nie. Oelala, daar is een dik vis. Oeh, lekker. Dis wat ons vir gekom het. Dankie. Oké. Jo, dit is een dik vis. Sjo, aardtoe kan jy pitte. En ek bly maar net die groter vis van. Een oukie se hart klop nou chocolates, met die naam van Jan Tolwey. Nou, kom ons sit hom op die mat, so lyk hy. Kijk hier die prachtige vis. Ek is so in die orde van 4,5-5 kilo's. Op paie hartoekuitpit. Nummer 1 veer na noekie. 7 pond toe klein. Awesome. Net een voorrecht om hulle te vang. So, ek haal lekker groot bek. En hier in die Sandspruit is hulle besonder gezond. Ons gaan gauw foto neem. Sien julle nou weer. Is by die huis my kind. Right, ek gaan gauw vir julle babersstrop maak. Maar wat ek hier het, is die grootste hoek wat ek tot my beskikking het. Enige groot hoek, maak die saak wat jy gebruik nie. Solank hy net groot genoeg is, want onthou ons wil een redelike kop te aanhak. En as jy dink, hoe groot 10 kilo babers bek is, dan is die hoek eindelijk maar klein. Ek het 24 pond double X high abrasion nie op. Al wat ek doen, ek vou hem dubbel, sit hem deur. Vou die lijn een keer om homself. Maak een polymer loop. Die hele hoek gaan deur hy loopie. Dan trek ons hom net lekker groot oop. Maak hom nat. En ons trek hom lekker stuif. Dat hy net al vast sit. Ek gaan sommer een dubbel lijn maak. Al wat ek nou gaan doen, ek gaan een loopie hierbo maak. Ek vat die lijn dubbeld. Vou hem 3 keer om homself, die dubbellijne 3 keer om hulle self, 1, 2, en die derde keer. Het is bykie moeiliker met die dubbellijne, so oefen het maar. Maak hem nat voordat jy omtrek, al is hy dubbeld. As hy, al wat nou gaan gebeur, glysinker op die lijn, en snap soemel wat hier gaan aanhaak, en dan gaan ek hy viskopie aansit, en wanneer hy reg is om te gooi, dan wys ek julle hoe lyk hy.
Oké, mijn bouwerstok is reg om in te gaan. Al wat ik hier heet, op die hoeflijn, glijsinker. Soos wat jullie raak kan zien. Met de mariekop gevat. Die darm is een beetje vastgeknoop. Laat het niet helemaal afval. Ik zie dat een stuk gaan afval. Nu had Ashley nog een vis daar aan. Zo, ek gaan hier die oukie inzet. Hoopelik, ons een lekker dik bouwer. Kom ons kijken. Ik weet dat hij stok van mij nou weer. Voilà, aan toe kan je putten. Waar is hij? Hij is definitief ingekomen. Is hij daar? Oeh. Lekker vang hij mij nou onverwacht. Hij heeft die katrol net zo één keer getrek. Dat hij zeker gevoel dat hij ook hier steek om en te draaien om. En jy het nou gezien hoe ver het ek gekatrol, voor hij lijnstijf geworden het. Wat jy moet doen, wanneer hy stok klaar gehardloop het, 9 uit die 10 keer sit hy vis. Tel hy lijn op, rol vinnig, as jy voel die lijn word stuif, dan slaan jy net die visie aan. As jy hom net gaan slaan, terwyl hy lijn pap is die kans dat jy hom gaan verloor baie goed. Toe weer nou beter vis, haas in is ook in met die vis. So, ek moet sê dit is een besonderse plek hier waar ons hengel. By die Sandspruit en was min sulke plek in Suid-Afrika. Het is nie een publieke oever nie, privaat grond, maar ek denk ek in die hele Valrivier systeem benader soos wat ons hier het, soos al van julle is wat in hierdie tydperk in die Valrivier gaan hengel, probeer gerus wat ons hier probeer. Daai banjo en aardekui werk nog steeds van laas week af, vang ons die visies met dit. Ek gaan een bykie verander, net om te kyk of ons iets anders te kan kry waar mense vis of twee kan vang. Het help nie, ek vang die hele tyd net op diezelfde goed vis nie. Om vir julle net te wys dat as 'n ou glo in iets, dan kan jy maklik daarmee vis vang. Kom ons gaan kyk hoe lyk hierdie vis, hy kom nader. As hy, vis hier in die net. Oeh, vis hier uit die net. Net ook vir die camera kyk. Wat is hy weer in? Hierdie net een seer plekkie so op sy lyf. Soos wat julle raak kan sien. Nou typisch wat dit is. Daar is nou typische spoormerke. Wat gebeur as hulle mekaar teen die klippe nie goed vastdruk. Kom op partij maar bykie bloed onder die skibbe deur. Die skibbe is nog daar, het net bykie bloed uitgekom. Maar dit is wat so week of wat, want sy gesond. Hierdie program word met trots geborg deur Supercast. Atukai in 24/7 opgesit. Dink is 'n kar. Hoop so. Dit is 'n kar. Karpiekie en een klein onderbekkie, Faberkos. Baie hengelaars wil nie met milliepitte hengel nie, omdat ons met soeke klein deegies hengel. Nou ek sê, enige karp in Suid-Afrika van die wereld het al op een stadium sekerlik een milliepit geëet. En as jy een karp het wat nog geen milliepit geëet het nie, bring om, ek sal jou wys hoe eet een milliepit. Wat ek doen met my milliepitte, ek het sommer een breidskerkie, dan knip ek om so, as jy daar kan sien, wil ek om so afknip, en aan die kant met die toegedeelte, sal ek vat en ek sal hom net skienhoek. Ek het nou klaar van hulle hier opgehaak. So, en julle net wys hoe hake kom. So, dit bly een klein aasie, maar dit is een baie lekker ferm aasie. En die milliepit is een besonderse aas, dat wanneer jy hom inlee, trek hy nog een lekker geer in. Hierdie een wat ek hier op het, is sommer een gewone chop-chop milliepit, net in chop-chop ingelee. Ek gaan nou net bykie aan, moet die samen dit op die bol gooi. En bykie verder gooi is wat ons nog heel ochend hengel. En hopelik vang ek weer een van die groot visse, so kom ons kyk of het werk. Right, ek gooi so een bykie van Supercase Alibama op die voerbal. Die vis is hier so,
hou van baie moetie. En dis my gunsteling manier om te hengel. Wat ek met die, altyd met die Alibama doen, ek gee hom net so 'n paar sekondes dat hy net intrek en saam met dit net vir 'n bietjie floresien. Lyk soos 'n roemuis. En ek so 'n bietjie 24/7 opsit. Jy kan FX al opsit, jy kan kap saam met dit opsit. Maar die 24/7 werk omtrent saam enige iets. En hy sit net lekker floresien in die water. Hy het nie baie sterk geur nie. So hy gaan nie interfereer met jou hoofgeur nie. Selfde met die FX. Die kap kan dalk bietjie interfereer met die hoofgeur van jou goed, want hy is baie sterker gegeur. Net so. Gooi hom in. Hy het ver genoeg ingetrek. So, soos jy gesien het, ek sit nie eens 'n deegie of niks agter daai mieliepit nie. Al wat ek so doen, druk daai hoekie dat hy so in die bol gaan sit. En op die ander kant doen ek dieselfde, ou skalk nie met haas oortjies. Sit hy lekker teen die bol. En wanneer die visie aan daai bol begin stamp en daai mieliepit val af, tel hy met baie baie vertroue op. So kom ons sit hom in en kyk ons wat gebeur. As jy het nog een visie aan, as hy oor paase lyn en onder dier die anion, sy het weer hy Pink Panther aangesit, dis een lekker stank garlic dip, maddies te vang. Dis al, seker al derde of al vierde maddie wat sy nou al vang. En ek het nog een gevang, so ek gaan een bykie daar by haar kyk, wat sit sy op. Sy het gesê, sy sit hy Pink Panther op, met garlic, saam met die 24/7, en dan gooi sy hom nie baie ver, so ek gaan dit nou probeer. Kyk of ek een marie kan vang. Dan sê, baie mooi vis, mooi meisieke. Dan sê, hier is nog een groot vis aan. Die chop chop, die klein chop chop pijkies wat ek nou vir julle gewys het, die wat ons so geknip het. Sal maar die bykie Alibama aan die 24/7 op die voerbal. En in is dit weer ook een groot vis daar aan, op die Aartoekui pit. En Innes, het jy die Aartoekui wees al met die banjo opgesit? Of wat het jy gedoen? Ja, banjo en... Banjo en Aartoekui, so. Lyk met die pit te doen maar die ding. Met die flouts in die deeg, vang ons definitief jonger vis. Maar dis wat lekker is as een ouse sosiaal hengel. Dan kan jy bietjie speel. Baie keer as ons kompeterend hengel, dan moet ons maar die klein visies hark en ons moet baie van hulle vang. Ashley advies ons hier met die maddies. Maar my volgende stok wat ek gooi, gaan ek reg langs aan gooi. Dalk nog boop al. Om te kyk of ek een marie kan vang. Mooi vis, Innest. Hey. Hier sit ek op. Oeh, hier is ook weer een mooi vis. Kijk jy sal as die ene van Innest? Hey, lekker. Kop. Die zachte punt op hierdie beestmaster. Die moet ons zeggen. Ek boelie om nou bykie. Nou kiet ons nog. Oh lala! As hy, nog een dik vis. Kos ons sit om op die mat neer saam Innes in. As hy, twee mooie sandspruitkarpe. Innes, net een voorrecht, he? Ja, baie lekker. Wat een voorrecht om hulle te vang. Ons gaan hulle dadelijk terugsit. En nou is my uitdaging om een marie te vang saam met Ashley. So kom ons kyk of ek het recht kry. Kom ons kry dit terug, maat. Ok, ek het my aasies opgesit en nou gaan ek vir Ashley vra om vir my bykie van haar secret marie moetie op te sit. Ashley, wat het jy daar? 24/7. Ok, sit vir my op. Net soos wat jy dit vir jou opsit. Nie minder nie hoor, ook nie meer nie. Die selle. Alright, en sy het al Pink Panther hier nou. Kasse gooi, kyk op Pink sê die goed. Kijk die dochterkies. My daai kouf, ja. En dan gaan sy vir my daai opzet. Pink Panther sit sy op die aasie. Alright. En dan gooi ons hom net hier voor. Net so bietjie, nie te veel nie. Dan sy, my garlic is baie baie sterk. Daar sy. Oeh, daar loop haar stok weer een keer. Alright. Kom, ek gooi hom in. En dan kyk ons of ons een marie kan vang. Alright, ek het een bykie hier. Kan ook een marie wees. Gaan twee weke in een rye challenge verloor tegen Ashley. Oeh, ek het die kleinste vis vir die program gevang.
Hey, ek het 'n graskarp. Klein graskarpie. Nie 'n geelvis nie. So, ek is een voor Ashley. Maar ek moet nog 'n marie van. So, daar is die volgende strop klaar gelaai. En om dadelik ingooi. Hoopelik kry ek 'n marie, marie gevang. Anderste, gaan ek nooit die einde daarvan hoor. Nee, Ashley. Ik zeg, ik ga nooit die einde daarvan hoor as ek nie 'n marie kan vang. Hierdie program word met trots geborg deur Supercast. Hier is nie 'n trok wat reverse nie. Dis my barberstok. Daar is hy. Ek raai graskarpie wat ek nou gevang het. Koppie afgesny. En hom aangesit vir 'n barber. En bietjie dieper gegooi raai, maar die kop wat ek vroeër aangehad het, het ek die gevoel gekry, is bietjie groot. En ek kon hom definitief nie so ver kry nie. En is dis ook hier aan met 'n groot vis. Of 'n groter vis, wat ons so sê. Maar kom ons kyk. Ek kort nou nog net 'n marie, anders as ek hier wegry, gaan Ashley vir my 'n lekker tong uitsteek. Kom ons gaan kyk hoe lekker. Voel nie nou baie, baie groot barber nie. Hy is so een of twee keer omgedraai. En dan het hy lyn gevat. Ek dink ek gaan op die trek sit. Als hy voor omdraai. Ek trol in my vingers slaan. Dan is hy. Ons is ook amper aan die einde van ons program. Julle moet onthou elke donderdag aand. Dit is al program van Vaskap op vir die nuwe mense. In die nuwe jaar haal hy 'n klomp groot dinge voor. Ons gaan 'n paar roadtrips doen. Van Natal toe, van Noord-Kaap toe. Ons gaan Kaap toe. Ons gaan hopelik weer oor aan die rivier toe. En saam Vaskap Extra gaan ons hopelik Zimbabwe toe. Om groot besse te gaan vang. So hou aan kyk. Vir die van julle wat nie op ons Facebook page is nie, Vaskap TV program. Of stuur vir ons 'n e-pos by vaskap@istv.co.za. Ons gaan net daar oor daai lyne. Hy's daar. Lekker. Definitief 'n barber, nie 'n monster vis nie. Maar ek het ook nog gehad het vir julle. Nee. Ek is so in die orde van so 6-7 kilos. Maar 'n mooi vis. En my graskarpkop is weg. So hy het vir hom lekker opgetrek. Ons gaan haal hom af, sit hom terug. En hopelik kan ek hy maar die vang. Kom ons gaan probeer. Daar is hy. Ek het 'n dubbel hoekie op. Twee nommer 9 veernans. Hulle so in op een lyntjie, so in 'n ry. Daar was hy, mooi vis. Ben nog gesê 6-7 kilos, hy seker so 5 kilos. Daarom nie so groot nie. Maar 'n lekker pensie. Ons kry hom terug. Vang ons die laaste vis vir die program. Vis hier aan. Dit is die vis waarvoor ons gewag het. Nou ja, dit het toe nou gebeur. Nou wonder julle wat het gebeur. Toe my oë knip, toe word het donker. En toe sit Ashley my vir die tweede keer in 2 weke oor aan. Sy vang maddies en ek kry hom nie gevang. Ons is bietjie gedruk vir tyd. Anders het ek haar in 'n blik gedruk met die maddies. Maar sy het baie mooi gehengel. Ek dink as haar pa net gaan ondersteun, gaan sy baie, baie lekker vis vang. Hier is ons laaste visie vir die program. Voel nou beter, karpie. Vir die van julle wat saam gekuier het, baie dankie. Stuur vir ons e-posse. Sluit aan by ons Facebook groep. Ek hoop julle het die vakansie geniet. Kinders gaan uiteindelik amper terug skool toe.
voorspoed vir die nuwe jaar, vir die wat ons nog nie gesê het voorspoed vir die nuwe jaar nie. En hou duim vas vir die nuwe jaar wat voorlê. Ons gaan nou klomp grootvis probeer vang. Ons gaan bietjie monsterkarpe vang in ons speesengelslot. Baie bes vang. Wees kind gaan nie vir my skep. Vaskap se nuwe Marikoning is Ashley Payne. Ons sê kom ons gaan skep ons vis af. Dis hier dan net die verhaal. Gaan skep by skep. Ons sê. Kom ek help jou. Ons gaan hom so mee in die water gooi. Jy help my gou. Zeg mij daar. Nog een prachtige, prachtige zandspreidkarp. Kom, sessie. Hallo, leuk geweest. Gelukkig, wat kan ik al benoemen? Kom nou! Asai. Prachtige zandspuitkarp. Laatste vis voor die program. Dank jullie saam gekeer het. Weet je wat het jy gewen in hierdie program? Een soen van hierdie vis af. Sy is ons nieuwe Marie Koning. En ons gaan even later terugkom om die wens te kom vat. Alright. Tot ziens jylle. Lekker blij, lekker kijk. Lekker vastkap. Niemand gaan saam, so die wereld vergaan In die son gaan staan Sonder my sorge Weg van die wolwe die gejaag na bin Is by die huis my kind Vandag gaan ek vis vang Niemand gaan saam, so die wereld vergaan In die son gaan staan Sonder my sorge Weg van die wolwe die gejaag na bin Is by die huis my kind